aan my mixtape, wat ek nou heel aand vir julle nou al so op voorberei. Ek het nou 'n klomp van my mixtape liedjies wat ek nou op my eerste mixtape sou gesit het, en ek weet, 'n klomp van hulle was inderdaad op my eerste mixtape gewees. Nou, ek moet nou vir julle vertel hoe die mixtape daai tyd gewerk het. Dis nie soms soos ons nou deesdae maak 'n goue speellys, 'n playlist bymekaar sit. Daai tyd het ons nie gepraat van 'n speellys nie, ons het gepraat van mixtape. So, dit is letterlik 'n kasetjie, daai wat nou van daai kleintjies wat so in die kasetspeletjies ingegaan het, was daai tyd baie moderne tegnologie gewees, en dit was nogals groot as jy so 'n kasetspeletjie gehad het. Nou wil ek sommer vir jou verduidelik, die kasetspeletjie wat ek van praat, is gewoonlik so 'n bladsy, 'n boek so bladsy lank gewees, en dan was hy seker so 'n halwe bladsy in breedte, miskien 'n bietjie breë. Dat is so 'n handvatjie bo gehad waar jy kon ronddraai en dan die knoppies. En as jy nou gedruk het, dan maak die dekseltjie oop, dan sit jy jou kasetjie bo in, maak die dekseltjie toe, en dan hou jy hom nou by jou radio. Nou daai tyd het ons gehad die transistor radio's, so uitgewerk met die PM9 batterye. Nou ek onthou wat jy gedoen het, jy het nou die volume van die radio het jy nou op 'n sekere volume gestel, en mense het self vir jou lekker uitgepleis, en as jy hom te hard het, dan het hy geblur daar op jou kasetspeletjie, en as dit nie mooi gewees het, as jy hom te gesag het, dan kon jy hom nou nie hoor nie. So dit was 'n fyn balans wat jy moes handhaaf, en jy moes hom mooi, die mikrofoontjie van die, dit is so 'n ingeboude mikrofoontjie, so jy het hom so op sy staan gemaak, by die luidsprekkertjie van die radio, en dan het jy nou die radio op die regte volume gestel, en dan jy nog gereed gesit, en dat jy die record knoppie so lang ingedruk, en sodra jou liedjie begin, dan druk jy die play knoppie, dan record hom, nou so jy moet die record en die play knoppie druk, dan neem jy nou die liedjie vir jou op, maar dan moet jy nou doodse stilte wees, want as jy 'n geluid maak, dan tel hy mikrofoontjie hom op, en dan spoil hy jou mixtape, so en dit het ons nou nie van gehou nie, so dan moet jy dit maar los, en wie weet, wanneer kom die liedjie weer op Springbok Radio, jy moet dalk miskien eers tot volgende week wag, en dan partykeer het die omroepers, hulle het geweet, die mense doen dit, en dat hulle dan ook die mixtape so 'n bietjie gespoil, want dan praat hulle so in die inleiding van die liedjie, jy weet, hy begin nou al eintlik al te sing al, en dan praat hulle nog so 'n laaste woord. Nou ja, dan moet jy dit ook nog maar soos hulle sê, maar abandon, want dan as die liedjie is gespoil, dan moet jy nog maar weer aanhoudend radio luister tot jou liedjie opkom, en dan neem jy dit nou op. So dit was 'n kuns, en dit was geduld geweest, en dit was nie so 'n maklike besigheid nie. En ek sal ook nooit vergeet, ek het nou 'n baie ondeende broer, en as hy nou geweet het, dis nou tyd vir mixtape, dat ek nou my kamerdeur toegemaak, en ek sit daar met die tape gereed, en ek luister musiek, en ek wag vir die liedjie wat kom, en as dit die regte liedjies, dan druk ek die play en die record knoppie. Nou dan het hy, nou om my siel uit te trek, het hy nou daar buite die kamerdeur, het hy nou gaan ref soos 'n kar, en hy kon dit baie goed doen dan. So 'n motorfiets, maar daai skril gelede, en dan, nou ja, ek hoor dit baie duidelik, en as ek dit baie duidelik hoor, dan is my radiootjie, of my opname wat ek doen, ook daarmee heen. Nou dit het ek nog baie vies gemaak, en die een aand, toe hy het nou weer doen, spring ek daar op daar, hy sien toe my hier kom, en hy storm kamer toe, want hy weet, hy is nou in die moeilikheid, maar ek het toestemming op my ma gehad, en ek het toe daai keer, toe ek nou by hom kom, en ek geef hom so 'n rap, so 'n klap op die bout, wil ek amper sê, maar gits, hy is geskok, en hy trek sy broek af, en hy kyk so sy bout, en hy sê vir my, nog nie duidelik sê, daar sit my 5 vingers, hy sê, kykie wat het jy gedoen, kykie so, dan sê dit seker 3 of 4 keer, nou ja, ek dink ek weer, probeer om my mixtape te spoil, dis om my net so te loop, dit was 'n wonderlike dag gewees, dit het tot lang gevat om 'n mixtape by mekaar te maak, maar dan was so 'n mixtape dan baie spesiaal gewees, as jy maar daar by die huis gekom het, dan sit jy jou mixtape aan, en dan luister jy lekker musiek, man, dit was fantasties. Vandag is dit maklik, alles moes nou MP3's en speellyste, playlists, soos hulle eintlik maar van praat, en daar kan jy al jou musiek by mekaar gooi, so mixtape was eintlik maar net ons manier om 'n playlist saam te stel.